Daddy. Ja, nou. Je moet zelf drinken. Kijk collega, die kan die gewoon niet man. Ik wil gewoon voeten niet, waar zit er? Hier is oom Christelen. Oh, oké. Ja, en dat is het dan. Nou, wie gaat daar Oké, right. Waar is het anders dan de app? Ja, nee. Hey Trulas! Het jij wat nacht gezien aan Gary? Dit is waar bij mij, dit is de app. Zuster is nacht. Dit zijn de mensen drank. Dat stoot je al die spring niet uit. Jullie kijken waar moeten mensen afstemmen. Ja. Ik zie het wel, maar nou mensen stop. Ik niet op die keer, maar bro, die kan me praten gewoon een stroom af. Heb jullie ook een Kom ons uit de trein. Laat ons zien, laat ons zien. Ons kom om zo. Maak my volgende maand 2000 rand vir my. Ga je nou draaien, pas op. Zo'n vlees erin. Wat vind jou in mij? Let out the back. Let out the back. Ik hou niet bij. Wat vind jou in mij? Let out the back. Let out the back. Amor, amor. El tiraba. Georgie, ag net gaan polisie want hulle moet ry. Die arme kindjie met kos huis toe gaan. Toe. Moet rijden. Hulle. Ik kan niet kijken hoor, dat je. Ja, nee, ik Polisie gaan met my nie praat nie. Ek kan nie al die goeders onthou nie. moet even begin gaan. Ja. Gaan ons polisie aan, En dan sit hy nog squeakies tussenin. Ah, je moet er al groot weer aan mij niet van niet. Daar is het. Dis nie daai, dis nie bysie nie. Dis einde van die tuin, stap van die tuin. Ons het daar Hy het op die skoentjie, baba skoentjies. Ja, nee, ek sê Dis wat stap in die tuin. is daar. Nee, maar nie baba skoentjies, iets van baba skoentjies. Ga jy dan nie wat nou gaan in? Ai, nou, kan hom op pas. Kom, gooi dit. Nee, Dirk. Ons moet net een bietjie nog gooi. Ons moet erin. Ga je er terugkomen? Nee, nee. Ek kan nie. Nee.
Als je niet Want ik weet dat ze zo Ons niet kan nie eens afkom en poel julle nie. Ons gaan Nee, sê, kak, bel jy gedaan. ons gaan Maar as ek nie, wat jy nie, wat ons doen. En dan moet nou Ek gekry. slaap maar ja, ek eet het breek. Net my knieë man, my knieë. Ek het water op my Ek weet knieë. nie van. Dis water wat so George, Wat wat is die sit op die mic? Moet ek Meneer, Maatjie sit. op die stoel op die mic. Oor die stoel, ek moet nie sê ek moet op my maatjie sit. Dan wat ek nou die moeilik vir my. Hierdie mic as hy kom ons op die stoel sal maak. Ja. If the answer is no. Ja, ek dink ek moet iets dan doen, want ek het dan nou ander maar. Ja, maar jy kan nou wragtig nie ons net so los. Dis mos dan nie reg. Of hoe nou? Nee, man dan. Ek weet hier en weer kom. En korshuis toe. Een van die mooie. Dis so Ek van. moet nog eet. Dis mos dan nie reg nie. Nee, maar nog staan. Ek weet jy nog Hallo, wie check? Oh. Lyk ek maar. Dis ook weer. Maar is niks nog sien. Maar ja, ek het gewoon eens. Ja, maar die is so lekker nog. Maar by die maar daar was. Sy my maar lank nog. Sy kan nie meer maar. Oh, wat my neem my en wat my sou hy feel van die hone. Kom ik? Kom ik in